Môre sê Radio Fynbos luisteraars. Vanoggend kyk ons daarna om die regte boumateriaal te gebruik. Vervang bekommernisse met gebed. Leer om jou bekommernisse tot God te bid. Gebed is om met God te praat, asof hy jou beste vriend is, met Jesus te praat, want Jesus het gesê, jy is my vriend, en dit is wat die waarheid is. Hy soek jou by hom en voor hom, net soos wat jy is, met 'n opregte hart, gereed om alles wat jy tog voel en ervaar voor hom uit te pak. Elke liewe twyfel, elke liewe bang wees, elke droom, elke begeerte, elke dankbare hartklop vir wat hy vir jou gedoen het, en te weet hy luister na elke woord wat jy bid. Gewoonlik gebruik ons gebed as die laaste uitweg, maar God sê vir ons, bid oor alles en ek sal jou vrede gee. Filippense 4 vers 6 sê dit. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur geloof en smeking met danksegging bekend word by God. Die woord bang moet glo word. Jy gaan kom by die plek van ek is bang, maar dit nie net ignoreer nie, maar vervang daar dieselfde sin met ek glo dat die Here my hierdeur gaan lei. U is groter as my omstandighede, groter as my vyand. Tree dan op in geloof. Ek het geleer, moed is 'n besluit. Moed is nie 'n gevoel nie. As ons wag om vol moed te voel, sal ons nooit teen vrees optree nie. Die meeste moedige dade word in vrees en bewing gedoen. Jesaja 43 vers 2. As jy deur water gaan, is ek by jou, en deur die riviere, hulle sal jou nie oorstroom nie. As jy deur vuur gaan, sal jy jou nie skroei nie. Die vlam sal jou nie brand nie. Geloof sal jou help om aan die hand van Jesus vas te hou. En wanneer jy hom dalk nie meer kan voel nie, te weet, die waarheid is, Jesus is met jou. Gebruik nou communion en bid in geloof deur dit wat jy glo Jesus jou gaan deurhelp. En bid en loof hom dat hy groter is as enige probleem. Hierdie is ook 'n goeie tyd om die goed wat jy glo hy groter is, by die naam te noem. So kom vanoggend na hom toe en sê, Here, ek weet, U is groter, Here, as enige iets wat my kan vashou. Dankie Jesus, dat ek vanoggend U bloed kan neem. Here, wat alles oorwin het, elke vyand wat teen my is, uitgekleed en 'n triomftog meegevoer het. Dankie Jesus, dat daar geen wond binnekant my is, wat U nie kan genees nie. Heilige Gees, U wie binne my is, help U my dan asseblief om gesond te word deur die liggaam van Jesus in my wonde. Amen.